gaste. Dit is Marie van Wyk van Corbitech en Christo Wit van Property24.com wat vanoggend met ons gaan gesels. Môre julle. Môre Johan, en môre aan al die luisteraars. Môre Johan, dis Christo. Nou maar, Christo, ons gaan gesels, ek is telefonies met julle in verbinding oor die nuus wat ek dink hele klomp mense geruk het, en dit is dat daar moontlik diep in hulle sakke gegrawe gaan word wanneer hulle oor tweede eiendomme beskik. Nou, so rukkie gelede is kapitaalwinsbelasting ingestel wat reeds vir mense 2 keer laat dink het oor eiendom. En ek meen die hoeveelheid belasting nou op eiendom raak amper absurd, nie waar nie? Ja, Johan, nee, dit is beslis so. En ek dink, as ons net 'n bietjie teruggaan en kyk na wat hierdie voorgestelde wetgewing sê, dit is daarop gemik dat mense wat tweede huise, vakansiehuise verhuur, wel soos kommersieel belast gaan word. En ek dink, dit is heeltemal nie 'n goeie wetgewing en is ook nie deurdag nie. Die rede daarvoor, as mens eintlik kyk hoekom hulle hierdie belasting instel, is dit om huise, kommersiële plekke wat die druk op infrastruktuur plaas te belas. Maar as jy kyk na iemand wat 'n huis verhuur, dan is daar geen druk op die infrastruktuur nie, soos baie gebruik en so nie. En jy is 100% reg. As jy kyk klaar met kapitaalwinsbelasting word hy reeds belas, en verder ook as jy 'n eiendom uitverhuur op die wins van jou verhuuring, betaal jy ook reeds belasting. So dit word al reeds swaar belas en hierdie, as dit sou deurgaan, want dit is, ek moet net sê, dis voorgestelde wetgewing, en as dit sou deurgaan, sou dit beslis 'n groot impak hê op die verhuuringsmark en ook dit gaan oorspoel na beleggers wat skies sal raak om wel so beleggingseiendomme te koop vir verhuuring. Christo Wit van Property24.com met wie ek eerstens gesels, ons sal nou met Marie van Wyk ook gesels. Christo, ek wil net vir jou vra, jy weet die algemene sentiment in die huismark, en ek praat nie nou noodwendig van industriële eiendomme nie, is nie so positief na die resessie nie. En mense sukkel maar nou eintlik ook om vertroue te herstel in daardie mark, en huiseienaarskap is 'n belangrike komponent van 'n gesonde ekonomie. So vir julle is dit nog 'n opdraande stryd. Ja, Johan, beslis. Ek dink die mark waar almal al verwag het dit sou hierdie jaar begin optel, is maar nog steeds nie daar nie. So ek dink enigiets wat nou die sentiment gaan raak om die mark te verbeter, gaan net verder skade berokken. En dit is ook hoekom hierdie wetgewing, ek dink as jy kyk van eiendomsmense, die reaksie wat was op hierdie voorgestelde wetgewing is baie negatief, en dit gaan die mark baie negatief raak. So, dis die laaste ding wat die eiendomsmark op hierdie stadium nodig het. Nou, daar's jong mense wat ook luister wat belangstel in die eiendomsmark, en die sein wat nou na hulle toe uitgestuur word is, jy weet, daar's tot onlangs toe is daar gepraat oor kapitaalwinsbelasting op, jy weet, die primêre eiendom, hoe dit sal werk, en dan die tweede eiendom, en daardie stadium toe mense ook die eiendomme moes waardeer het. Gee net vir ons weer so 'n bietjie agtergrond oor die verskil tussen kapitaalwinsbelasting en hierdie voorgestelde bykomende belasting. Hoe gaan dit werk in die praktyk indien dit nou sou deurgevoer word? Ja, kyk, hierdie is 'n munisipale belasting en dit is boonbehalwe as jy byvoorbeeld 'n tweede eiendom vir beleggingsdoeleindes sou koop, en as jy hom weer verkoop, die wins wat jy op hom maak, betaal jy belasting op. Hierdie belasting is heeltemal 'n maandelikse belasting wat jy aan die munisipaliteit gaan oorbetaal. En soos ek gesê het, dit gaan regtig oor die infrastruktuur wat swaarder dra, maar in hierdie geval gaan daar geen druk op die infrastruktuur wees nie. So dit is hoekom die belasting nie regverdig is nie. Ek wil net op hierdie stadium sê, volgens beeld vandag het die departement wel gesê dat die wetgewing is nie reg geïnterpreteer nie, en dat hulle dit gaan herbewoord, want die bedoeling was nie om mense wat tweede huise besit en uitverhuur die belasting van toepassing te maak op hulle nie, maar wel
plekke soos gastehuise of klein hotelle wat meer industrieel is, kommersieel is. So ek glo die departement het kennis geneem van die reaksie wat hierdie wetgewing ontlok het, soos hy in die Staatskoerant gepubliseer was. So ek glo dit gaan dalk nie deurgaan in sy huidige vorm nie, want op die oomblik dien dit maar nou nog net voor die parlement en dit is nog nie goedgekeur nie. Ja, maar Christo, dis eintlik goeie nuus, maar dit het nogal baie paniek gesaai by baie mense wat 'n tweede eiendom koop wat nie werk vir die staat of in 'n pensioenfonds, jy weet situasie, byvoorbeeld 'n koöperatiewe opset nie, want dit was hulle belegging, dit was hulle pensioen, dis hulle toekoms en indien die staat dit sou doen, sou dit beteken dat daar indirek dan 'n groter las op die staat sou wees, dat jy na daardie mense later sou moes kyk, nie waar nie? Ja, nee, Johan, beslis so, en jy weet, mense wat belê in hierdie, in 'n huis om te verhuur, omdat die inflasie gekoppel is dit 'n baie goeie belegging, en vir pensionarisse om by te hou met inflasie is dit regtig 'n goeie opsie, en hierdie sou beslis nou 'n demper geplaas het op daai inkomste, wat pensionarisse natuurlik glad nie voorbeplan het of voorsien het nie. En dit sou regtig ook 'n negatiewe vir toekomstige pensionarisse wat sou wou belê in eiendom om dit te verhuur vir 'n inkomste, sou dit ook 'n demper geplaas het en ja, dit is ook in daai opsig baie skadelik, hierdie wetgewing. So sê Christo Wit. Christo is van Property24.com. Ek gaan ook nou gesels met Marie van Wyk van Cobitech om haar mening te kry oor hierdie effens herstel wat ons nou in die eiendomsmark gekry het, residensiële eiendomsmark veral dan, en hoe hierdie tipe van syne wat uitgestuur word, hulle weer op die agtervoet het, maar bly dit 'n goeie belegging? Kan 'n mens nog steeds kyk daarna? Dis die vraag wat hulle sal beantwoord hier op RSG. Op 100 tot 104 FM, jy kry ons wêreldwyd op die web, en dit is Ons en die Ekonomie, saam met Johan Rademan. Hey, hoe klink 10.000 rand in jou sak vir jou? Dis makliker om 10.000 rand te wen as wat jy dink dit is. RSG en PSG Consult gee jou die kans om 10.000 rand ryker te wees in die week se Rugby Raai kompetisie. Ons soek net die eindtelling van die Springbokke. Nie die ander spanne nie. Gebruik jou selfoon, die nommer 3343 en die woord bokke om te wen. Tik bokke in, los 'n spasie en gee jou eindtelling vir die bokke vir die kragmeting teen die Aussies. Crikey, what a day for a shrimp on the barbie. Op Saterdag 23 Julie. Inskrywings vir die kompetisie sluit 'n uur voor afskoptyd. RSG, PSG, Rugby Raai en jou 10.000 rand. Kontak PSG Consult Pretoria Oos vir beleggingsadvies. Pretoria 349 1620. Ritme is een van die belangrikste komponente in musiek. Dit is die tydsberekening van gebeure op 'n menslike skaal van musikale klanke en stiltes en passies in dans. Kom luister Woensdag aand om 10:00 in Dis Klassiek na Beethoven, wat die eerste komponis was wat metronoomaanwysings by sy komposisies ingeskryf het, en na Saint-Saëns se orgelsimfonie waar tempo-aanduidings 'n uiters belangrike rol speel. Dit is Woensdag aand om 10:00 in Dis Klassiek. Kry die winterkoue jou onder, dan is Lig se rooi warm Augustus uitgawe met sangsensasie Liani May op die voorblad vir jou bedoel. Met 'n een-stop gids oor dissipline, raad oor wat om te maak as jou kind met die verkeerde maat wil trou, hoe jy jou woede met gebed kan tem en redes waarom sjokolade goed is vir jou, is die uitgawe kaggelvuur leesstof soos min. Lig vir jou en jou mense.
Woensdag vat Pasella die pad ouer gewoonte die platteland in. Naby Swellendam geniet ons 'n perdryroete. Dan stap ons die dorpie Baardskerersbos in die Oeverberg van hoek tot kant plat. Kry wenke om al is jy platsak steeds jou badkamer op te kikker. Ontmoet die plat op die aarde aktrise Erika Wessels van Erfsondesfarm en kry nuttige wenke om te verhoed dat daai soufflé weer platval. Dis Pasella Woensdag 7:30 SABC 2. It's my home. En dis ons in ekonomie saam met Johan Rademan, Christo Wit en Marie van Wyk met wie ek gesels vandag oor die amper angstigheid wat ontstaan het weer in die eiendomsmark as gevolg van die voorgestelde munisipale belastingverhogings op tweede eiendomme, maar dit is blykbaar verkeerd geïnterpreteer soos ons gehoor het, maar soos ek gesê het, waar daar rookie is daar 'n vuurtjie. En Marie, ek wil ook graag jou mening hê van jy weet daardie waar daar rookie is daar 'n vuurtjie, want in die verlede is daar goed eintlik half versag. Ons dink byvoorbeeld aan die tolgelde tussen Johannesburg en Pretoria. Ek meen die bedrag is reeds genoem en nou is daar samesprekings en almal is ongelukkig daaroor wat moet betaal en uiteindelik gaan jy nog steeds betaal en mens wonder of daar nie nog steeds so jy weet, 'n bedekte agenda is om geld op die manier te in. Ek het net nou gelees oor die volgende 3 tot 4 jaar gaan ons herstel van die resessie wat ons inkomste betref by die binnelandse inkomste, Suid-Afrikaanse Inkomstediens, en daar's 'n verlies van 60 miljard rand as gevolg van die resessie. Iewers moet daar geld vandaan gekry word. Is julle nie bang dat daar tog elemente daarvan deurgevoer sal word nie? Ja, en ek dink 'n ou moet wanneer 'n mens kyk na hierdie voorgestelde wysiging aan die wet op munisipale eiendomsbelasting, is dit belangrik om kennis te neem dat dit is ongeag of dit 'n individu, maatskappy of 'n trust is, dat dit werklik gaan oor die residensiële kategorie van die eiendom en daarvolgens wil die belasting dan gehef word. As ons ook gaan kyk na die persentasieverhogings wat daar voorgestel word op 'n eiendom van 'n miljoen rand, waarde van 'n miljoen rand, dan kyk 'n mens na 'n persentasieverhoging van 2.7 of 250 punte, 200 punte in Tshwane en in Kaapstad 100 punte, want die verskillende metropole het verskillende koerse waarteen hulle